Goeiemôre vriende, dis vandag Dinsdag die 21ste September 2021. Ag ek hoop julle het sommer so 'n lekker dag vriende. Ek het vanoggend die voorreg gehad om met Johan Kriek te praat en dit was so lekker geweest om met my vriend te praat. Hy het so in 2010, julle wat hom ken, geëmigreer en het hier Engeland toe. Het gaan nou beter met hom, hy was baie siek geweest en vriende, hy gee toe vir my hier een lied uit ons liedboek wat so my aansluit by ons toewijdingsmaand. Maar weet julle, is interessant hoe ek hom nou oopmaak. Gaan hierdie stukkie gaan ons 'n bietjie langer vat as normaalweg. Toe kry ek 'n kaartjie van my ma. Nou, julle sal nou weer eens nie kan sien nie, want hy is nou onderste bo by julle, né? En sommer, toe kry ek sommer so heimwee. Sy het hom vir my geskrywe op Saterdag, die 4de van die 6de maand 1983. En ek onthou, dit was my tweede jaar wat ek op die grens was. En sy sê toe hier vir my, die tekstie daar is Jesaja 40 vers 31, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vlerke soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, en hulle wandel en word nie mat nie. En dan sê sy vir my die volgende, baie liefde, pas jou mooi op, wees versigtig, mama. En vir hierdie stukkie, hierdie dingetjie, ek het ek ingesit by hierdie gedeelte wat Johan vanoggend vir my gegee het en wat ek graag hierdie res van September maand wil sê, en ek wil toch vir julle sê, en ek wil nou met die manne praat, ons moet ons ma's vriende baie waardeer. En julle is nog jong manne, en nog seuns in die huis, julle moet julle ma's waardeer. Vriende, ek dink ons manne kan makkelijk uit die huis uit gaan en ons gevoelens partykeer 'n bietjie verberg. Maar vriende, jou ma speel 'n ontsettende belangrike rol. En ek het nou so 'n bietjie, voordat ek nou met julle praat, ek 'n bietjie teruggedink. En het ek sommer vir julle gesê, ek is jammer dat ek my eie ma sommer so baie keer maar vanselfsprekend aanvaar het. Weet julle, hulle het hier kom bly in 2001 en ek het so 1 keer 'n week, miskien 2 keer 'n week by hulle draaitjie gemaak. En ek sal altyd onthou hoe sy altyd lekker was om my te sien. Altyd. Daar was, weet julle, was sy hoe moeg al, sy met in depressie gelei, was sy bietjie af, sy het dit nooit laat blyk nie. Sy altyd net vir haar een groot vreugde om my daar by haar in die huis te heen. Toe ek nou hierdie stukkie lees weer, toe vang het my nogal. Het my gevang vanmiddag. En ek wil vir julle kom sê dat julle as manne, en nou was julle ook oud, en julle nog julle ma, vriende, gaan na jou ma toe, gaan na jou mama toe. Gaan sê vir haar dankie. Gaan sê vir haar dankie, dat sy vir jou liefde gee, dat sy na jou omgee. Gaan slaan jou arms om haar. Gegee vir haar drukkie. Sê vir haar ma, dankie vir wat ma vir my beteken. Dankie vir mama, sy onvoorwaardelike liefde vir my. Vriende, as ek weer kan terugdink, dan dink ek, sou ek het nog meer gedoen het met my ma. En ja, baie keer sal mense sê, en ek dink nie ons manne hoor het altyd nie, hulle sê, die manne wat sy ma's dan nie meer daar is, sal vir jou sê, waardeer jou ma terwyl sy daar is, en ek dink ons hoor het, en het gaan by die een oor in, en by die ander oor uit. My vriende, sê dankie vir jou ma, gaan na jou ma toe, waardeer haar, gee haar drukkie, vat vir haar bromme, sê vir haar dankie mama vir dit wat jy in my lewe vir my beteken het. En vriende, het was net vir my interessant, die stikkie wat ek vir my ma ingesit het was, versie, was gewees by hierdie ding wat Johan vir my vanoggend gegee, Johan Kriek. En dit was typies sy ook gewees. Sy was 'n toegewyde kind van die Here. Sy was iemand, vriende, wat haar hele lewe lank 'n tiende van haar tyd per dag vir die Here gegee het. Ek sal dit nooit vergeet, ek kan dit nie doen nie, ek kry dit nie reg nie. Maar vriende, maak nie saak of het van maandag en of het 'n saterdag was of hoe besig haar dag was nie. Sy het 'n tiende van haar tyd, tot die dag wat sy omtrent nou nie meer kon nie, het sy van haar tyd vir die Here gegee. Dit sal ek altyd onthou. Waardeer jou ma. Ek wil vir julle hierdie stukkie gee wat ek by Johan Kriek gekry het, maar wat ek ook weet, deel van my ma se lewe was en dit sou ook haar bede amper vir my gewees het en vir jou gewees het, vriende, soos wat Johan gesê het, hierdie gedeelte is vir ons so belangrik. En ek wil dit vir julle lees
vriende vandag. Heilige Jesus, hoor my bede, hervorm my hart, my krag, my rede. Maak my al meer u beeld gelyk, vorm my wil en ook my wandel, dat in my denke, spreke, handel, in alles slegs u beeld sal blyk. Herskep opnuut, o Heer, my lewe tot u eer. Heilige Jesus, o heilig my, wil u my lei, om my geheel aan u te wy. Vriende, is dit nie absoluut ongelooflik nie? 'N wonderlike, wonderlike gedeelte wat Johan vir my gegee het, en toe ek het oopslaan en ek kry my ma se traktaatjie daarby, besef ek net, maar dit is wat die Here vir my ook vanoggend kom gee het, en ek wil my verstout om te sê ook vir julle kom gee het, en voornamelik vir julle manne, vir julle jong manne, vir julle jong seuns. Ek dink dit is julle ma se bede ook vir julle. Waardeer hulle. Waardeer hulle terwyl hulle daar is. Moenie te hastig wees met julle tyd. Jy moenie te vinnig inhardloop daar en te dink, maar jy het nou nie tyd nie. Maak tyd. Gaan sit by jou ma, gaan sit by jou pa. Drink daai koppie koffie. Skop jou skoene uit. Niks is belangriker nie as dat jy 'n bietjie langer tyd by hulle gee. Hulle weet jou tyd is beperk en hulle wil baie keer nie in jou tyd inmeng nie. Maar moenie dat hulle voel dat hulle nie pad is wat hulle jou tyd inmeng nie. Gaan skop jou voete uit, jou skoene uit. Gaan sit by hulle. Die Here gee vir ons ongelooflike presente in ons ouers, in ons ma's en in ons pa's, maar voornamelik in ons ma's vandag, dat ek dit onder julle aandag wil bring. Gee tyd. Maak tyd. Bel hulle. Waardeer hulle. Hulle gaan altyd vir jou sê, my kind, altyd waarderend as jy een keer 'n week kom. Vriende, wat is een keer 'n week? Ons wat ver bly, een keer 'n week bel jy jou ma en pa. Wat is dit? Hulle het soveel waardering om jou stem te hoor. Hulle is jou ma. Hulle is jou pa. Ek verleen, terwyl ek soms so praat, en dan is dit nie, is maar dieselfde met ons hemelse pa nie. Het hy nie ook enorme waardering as ek en jy met hom praat nie? Het hy nie ook enorme waardering wanneer ek en jy gaan sitte met ons, met hom praat as ons hemelse pa nie? Om vir hom te kom sê, maar pa, dankie dat jy by ons is. Dat jy vir ons lei, dat jy vir ons bystaan, dat jy vir ons insig gee. Vriende, kom ons waardeer ons ouers. Ek dink ek wil oor iets anders praat vandag. Ek wil dit in julle midde los. Waardeer jou pa, waardeer jou ma, wat die Here vir jou gegee het, as 'n present, ook op hierdie aarde. Here, dankie vir ons pa's en ons ma's. Here, ons verdien hulle nie. Here, hulle het deur baie opoffering vir ons gegaan wat ons nie eens weet nie. Hulle is vir ons restloos lief. Hulle probeer die beste vir ons in hierdie lewe gee. Here, dankie vir hulle. Maar dankie dat ons ook vir u en hulle sien. U wat ook die beste vir ons wil gee. U wat graag met ons wil praat. En baie keer het ons ook die tyd nie. Ons het nie tyd nie om vir u te gee as ons hemelse pa nie. Want ons is te hastig. Ons het net nie tyd nie. Here, gee dat ons sal tyd maak vir u as ons hemelse pa, maar ook vir ons aardse ma en ons aardse pa. Help u ons daarmee, Vader. Amen. Vriende, gegee jou ma 'n drukkie. Ons sê vir haar, jy waardeer haar. Mag God se liefde by jou wees. Jesus se genade by jou wees en die Heilige Gees se teenwoordigheid jou omvou. Amen.